Ek hoop jy's nou al op pad skool toe met die kinders. Anders is jy laat. Ja. Ja. So sê Susan Crossier is hier. Sy is nie skool toe nie, sy is hiernatoe. Ek gaan nou skool toe. Gaan jy nou skool toe? Ja. Vertel bietjie vir ons, wat maak ons vandag? Is dit weer 'n erfenisresep? Ons is weer 'n erfenisresep. Ja? Ek is baie excited oor hierdie ene want ek dink hy het net op die regte tyd gekom vir die koue weer. So ons maak souskluitjies vandag. Souskluitjies. En al wil jy nie ouma John se resep gebruik vandag nie, kan jy natuurlik jou eie familie se resep gebruik want hierdie is een van daai klassieke resepte wat almal het een in hulle familie. My familie het nooit vir my souskluitjies gemaak nie. Verduidelik vir my 'n bietjie. My pa het gehaat. So my ouma het dit altyd gemaak, maar my pa het dit, ons het dit nie in my huisgesin geëet nie. Nee. So jy maak 'n tipe van 'n deegie. So my deegie is meel, bietjie bakpoeier, sout, botter en 'n eier. Dan gaan ek 'n deegie maak en ouma John se resep sê jy kook dit net in kookwater, maar ek gaan net so bietjie 'n kaneeltjie bygooi. Wow. Is hierdie nie 'n Suid-Afrikaanse dumpling weergawe nie? Dit is. Jy sien, ek weet van souskluitjies, hulle het ek nog nie gehad nie. Dis geneties in my. Dit is geneties in jou, want enige iets met kaneelsuiker is geneties. As jy Afrikaans is, is 'n kaneelsuiker besigheid geneties. Dis maar binne. Ja. So, hierdie is meel, bietjie bakpoeier, bietjie sout. Okay. Meel, bakpoeier, sout. Baie maklik. So jy moet nou hierdie pot water, so roer dit gou vir my dat jy hierdie suiker net so bietjie oplos asseblief. Suiker en die kaneel en die water oplos. Ja, so hierdie suiker en kaneel is nie deel van die oorspronklike resep nie, maar toe ek nou gisteraand dit kook, toe is ek soos, ag, ek kry so koud. Ek voel ek wil net dit so bietjie soeter maak. Moet jy kaneelstokkie verbrokkel? Ja, dis okay. Dis deel van die hele exercise. Okay, goed. So ouma Dorie van 'n Ley van Leidenburg het vir my hierdie resep gestuur. Dit was haar ma se resep. Ouma Johnson, hè. So sy, hulle kom ook van Leidenburg af en sy was 'n rekenmeester gewees tot en met 72 jaar oud. Regtig? Ek wil ook werk tot so lank. Boekhouers word oud, jong. Ja, hulle word oud. Hulle knieë gee net later in. 'n Jippe van sit, maar verder is hulle oud. En sy het 92 jaar oud geword en sy het agterkleinkinders. Wanneer laas jy van mense gehoor met agterkleinkinders? Dis 'n vol lewe. Dis 'n vol lewe. So ja, dankie vir hierdie resep. Tannie Dorie, dit is regtig special en jy weet, ek dink almal het 'n souskluitjie resep. Maar ek dink my pa het ook 'n storie. Jy weet, die eerste keer wat hy by my ma se ouers gaan kuier het, toe maak my ouma souskluitjies en hy eet dit nie en toe sit hy op movie se bak. Eet dit nie. Nee, hy eet dit nie. Klink so Jennifer. Hy eet dit nie en toe moes hy movie se bak van dit 'n movie se bak van dit opeet. Maar ja, ek wil amper sê souskluitjies is soos ons gesê het, baie eg. Ek het my hande hier bietjie afvee, julle. Dankie, dit lyk mooi. Ek wil net hierdie water laat kook. Okay, so julle sal nou, julle mos nou gesien ek het hierso wat jy bygegooi? My keel. Het jy water bygooi nie? Nee, nog nie. Ek het die botter ingevryf. Botter ingevryf, ja. Ja, en die eier gaan ek nou insit. Die oorspronklike resep sê 2 eiers, maar ek dink my eiers is te groot. So ek dink, kyk hom maar so by die oog. En dan sê sy ook, jy kan wel 'n bietjie water bygooi. So die wonderlike ding van 'n souskluitjie is, dis vinnig, maklik en goedkoop. Souskluitjies. Want dit is net so ou deegietjie. Dis 'n bolletjie pannekoek in effek wat jy nou maak. Ek seker daarvan. Ek gaan dit nou. Ek weet nie, dis 'n bolletjie. En ek weet, dit is altyd resepte wat mens maak op die voortrekker of op die kamp, want jy het nie, jy kan nagereg maak. Melkkos. Ja, jy kan nagereg maak sonder 'n oond. Okay, hierdie moet nou net vir my bietjie kook. Dit het ek nou al my. Vertel ons meer van die resep asseblief. Nee, dit is so maklik. Is dit die resep? Is dit? Wil jy niks vertel van die tannie nie? Nee, ek het nou sy het een seun, 2 dogters gehad, sy het 10 kleinkinders, sy het 23 agterkleinkinders en 4 agterkleinkinders gehad. Genade, daar was nie TV daai tyd. Daar was nie, never mind dit, maar daar's so baie kinders, jy moet souskluitjies maak, want daar's nie geld vir enigiets anders nie, want daar's so baie. Nou, hier gaan die water nou borrel. Maar jy weet, sy het, Tannie Dorie het my gesê, op Sondag op die om die kombuistafel. Ek wil alles goeie kosstories begin met om 'n kombuistafel. Sondagmiddag, ja. So dis soos, waar, dan vra ouma, waarvoor is jy lus? Ons almal so souskluitjies en veral in die winter. Maar dis al so klein bietjie, ek dink dis groter. Ja, so onthou hier's nou bakpoeier hier in. O, dis okay. Ja. Okay, so 'n klein, so teelepeltjies vol, sy is al nou resep en jy gooi hom daar in. My maskas. En dan sal hy nou Kook en gaar word en dan sal ek hom nou net bietjie omdraai. So hierdie resep is baie lig. Ek het al souskluitjies geëet wat baie Deegerig is. Ja, stodgy is. Stodgy. Ek weet nie wat die Yeah, that's Afrikaans a very is. British way to Stodgy. say It's it. very Stodgy. stodgy, maar hierdie ene is baie lig en fluffy. Ek weet nie hoekom nie. Miskien is dit omdat ek dit nie oormeng nie of ek weet nie, I don't know. Maar kan jy sien hierdie bolletjies wat ek nou hier ingooi, hulle groei. Groterder en groterder. Hulle word Ek sien dit, ja, groter, moet ek hulle ja. omdop? Nog nie. Okay. Gee my net 'n oomblik Sjoe, hierso. dit was amper. Ja, dit was amper en dan het ons nou ons souskluitjies opgemors. Dit lyk En dan baie, wil ons van die dit lyk TV baie afhaal. bleek hier. Hierdie is 'n goeie TV nie. Dis sulke wit bolletjies in kookwater. Ons moet TV maak, my maskas. Ons gaan hulle nou uithaal, dan sprinkel jy net bietjie O, ja. kaneelsuiker oor. Kaneelsuiker maak alles beter. Kaneelsuiker is die antwoord op enige kwaal wat jy het. So pas op dat jou water nie te hard kook nie, want anders te jong en hierdie stoof van my. Ja, hier Dis my favourite. Jy het 'n Wag, kode ek 10 gaan nodig hierso. om hierdie ding te dryf, ja. Want as jy hom te hard laat kook, dan disintegreer jy jou Dan gaan die dumplings. kluitjie. Dan gaan die kluitjie, dis die woord vir 'n dumpling. 'n Kluitjie. 'n Kluitjie. Ja, obviously souskluitjies. Hallo. Ek werk maar net hier, jy is die kok. So baie resepte, omdat as jy so baie souskluitjies maak, dan verdamp hierdie water en dan begin jy naderhand so 'n bietjie van 'n stroperigheid kry. O ja, want ons mos baie suiker in die Maar ons water. Ja. daar's suiker daarin. Maar as jy nie wil suiker ingooi nie, dan hoef jy nie. Sien jy nou, So nou hulle gaan groei. hier weer nou niks Hulle aan raak nie. al hoe groterder en groterder. Ja, kan ek gou enetjie Daar's omdraai? lepel, ja. Ons kyk hoe dit lyk. Ja, en Dit dan- raak 'n klei, Dit word, ja, presies so 'n klei baie kluit. exciting. 'n kluit, 'n klomp Maar hierdie klei. is perfek vir koue dae. En ek wil amper sê in my ma se huis sal ons dit sommer vir aandete geëet het. So wees versigtig om hom nou moet ek hom weer warmer sit. Wees versigtig om hom te vinnig om te draai, want kyk, jy wil nou of ons nou hê dit moet gaar word. So ek het nou hierso nog bietjie rou deeg gesien op hierdie kluitjie. Voordat jy hom omdraai. Okay. En that's it. En dis dit. Ja, En as jy sien die deeg is nie meer rou nie, as jy sien daar is 'n gaar deegbesigheid, dan sit jy hom in 'n bak en jy bestrooi hom met kaneelsuiker. Met die goue antwoord op almal se Ja, probleme. en gisteraand het ek hom so 'n bietjie uit 'n bakkie uitgeëet en dit was delicious geweest. So ek weet hierdie gaan 'n goeie treffer wees vir julle. En dan moet jy asseblief onthou om jou eie erfenisresep saam met my te deel. Wanneer deel jy bietjie 'n resep met my? Okay. En jy, dame? Ons sal reseppies deel. Baie dankie, Chef Susan Crozier. Daar kook die besigheid nou as waar geen môre is nie. Ag, nou Is nou te uithaal. laat. TV is verby, kleintjie. Nou ja. Ja, kyk hoe cute lyk hy. Alsy, dit lyk pragtig. Ja, en hy is eintlik. sag en gaar. Dis 'n Suid-Afrikaanse dumpling. Dankie vir jou tyd en moeite om saam met ons hier te wees vandag en hierdie te deel met ons. Kyk hoe hop die ding, hy's nogal lekker. Ek dog is 'n kluit, maar dis 'n wolkie. Baie dankie vir jou Wolkie. moeite. Ons sien jou weer een van die dae met 'n erfenisresep. Dis dan Chef Susan Crozier op YouTube is die resep aan die onderkant. As ons terugkom, dan gesels ons met Chris Plakkies. Ek wonder of hy nog Chris Plakkies is en of hy Het hy nou plakkies aan in die koue? Nee, hy het nou plakkies aan. Ek het hom gesien Oh, shame. net na die advertensiebreek.